Ik kan samen met mij blaai naar Openbaring, die tweede hoofdstuk, Openbaring hoofdstuk 2. Ons is tans bezig om dier die boek Openbaring te beweeg en ons het reeds Openbaring die eerste hoofdstuk hanteer. Twee inleidende boodskappe en dan ook het ons stilgestaan bij die verheerlikte Christus vanaf vers 9 van Openbaring hoofdstuk 1. Waar hij hom dan aan Johannes, wat op die eiland Patmos is, geopenbaar het, en hier die aangrijpende beeld voorgehou het, die verheerlikte Christus. Ons het dan gezien in vers 11, dat die opdracht gegee is, dat aan die sewe gemeentes een boek geskryf moet word, brieven wat naar hulle kant toe gestuur word, en als ons dan Openbaring hoofdstuk 2 begin, dan is dit die heel eerste brief, wat aan die eerste gemeente, Efese gemeente, gestuur word. So kom ons lees Openbaring 2, en dan lees ons vanaf vers 1. Skryf aan die engel van die gemeente in Efese, dit sê hy, wat die sewe sterre in sy rechterhand hou, wat wandel tussen die sewe goue kandelaars. Ek ken jou werke en jou arbeid, en jou leidsaamheid, en dat jy slechte mense nie kan verdra nie, en dat jy die op die proef gestel het, wat sê dat hulle apostels is, en dit nie is nie, en hulle leenaars bevind het, en dat jy verdraaid, en leidsaamheid besit, en terwille van my naam gearbeid en nie moe geword het nie, maar ek het teen jou, dat jy jou eerste liefde verlaat het. Onthou dan waar vandaan jy uitgeval het, en bekeer jou, en doen die eerste werke, anders kom ek gauw naar jou toe, en sal jou kandelaar van sy plek verwijder, as jy jou nie bekeer nie. Maar dit het jy, dat jy die werke van die Nikolaïte haat, wat ek ook haat. Wie oor het, laat hom oor, wat die gees aan die gemeentes sê, aan hom wat oorwin sal ek gee om te eet van die boom van die lewe, wat binnen in die paradijs van God is. Ons lees dan hier die eerste brief aan Efese, en ons verenig dan ook so nou in die gebed. Hemelse Vader, ons dank u als die hoë en die verhewe God, vir hierdie groot geleentheid wat ons het om so in u naam by mekaar te wees. Dank u vir die blye boodskap van die evangelie wat ons het om te verkondig, wat mense se lewens radikaal verander, wat ons uit die duisternis oorbring na die lig. Dank u Here vir hierdie vrymakende evangelie van Jesus Christus. En Heere, vir ons dan wat weer gebore is, wil ons ook kom bid, dat u die goeie hand van heiligmaking in ons leven sal druk, en op ons en in ons werk, dat ons verander sal word, meer en meer om te wees soos Jesus is. Dank u dat ons u kan loof en prijs, dat u die gemeentes nie as wese achtergelaat het nie, maar dat u selfs ook nou in die 21ste eeuw een boodskap vir ons het. Dat u met ons praat en met ons werk. Dat u deur u gees selfs nou nog ons herinner aan alles wat Jesus gesê het en gedoen het. En dat u in ons levens betrokken is. Ons eer u in die naam van Jesus vir hierdie wonderlike genade aan ons bewys. Ons kom bid vir die gemeente. U ken elke een se behoefte, u ken die nood, die druk en die spanning wat mense dalk mag beleef. Ek wil kom bid vir elke lidmaat, vir elke besoeker, dat u ook deur u goeie hand met hulle sal wees, die berge wat voor hulle dalk lê, gelijk sal maak, want u sê, u sal ons paie gelijk maak as ons u ken en al ons wee. Daarom lê ons die gemeente aan die voete neer, en dat u ook met u hand hulle sal aanraak, ons sal aanraak, Heere, want ons het u nodig. Ek kom bid vir elke kranke lichaam, elke een wat onder fysische probleme deurloop in hulle lichaam,
diegene wat oorprobleme het, diegene wat rugpyn het, knieën of problemen in hulle organe, wat het ook al mag wees, Heere, dis net u wat die groot geneesheer is. Ons dank u vir die dokters, wat u met wysheid en insig geseën het, om bene te spalk en werk te doen, maar dis u uiteindelik wat weer laat groei, wat laat heg, wat genees. En daarom kom ons om elkeen so ook aan u voete neer te le. Ons bid ook vir diegene wat hierdie week verjaar, dankie dat u hulle lewe gespaar het, dankie dat u ook een nieuwe levensjaar toevoeg volgens u welbehaag, en ons kom bid vir elkeen dat u ook so in hierdie week op een besondere manier by hulle ook sal kom stilstaan. Dan vra ons ook wat hierdie projekte aanbetref, wat oom Dirk nou aan ons voorgehou het. U weet, Here, dat hierdie terrein behoort aan u. U is die een wat het geskenk het, en daarom kom plaas ons hierdie geloofsvertroue ook in u, dat u dit vir ons sal onderhou. Dank je dat ons op u kan reken, dat u goeie hand ook daarin sal wees, om te ondersteun. Dank je dat ons vir hulle kan bid, dat u hulle seën met wysheid en insig en hande, arbeid, krag, dat u hulle ook in hierdie instandhoudingsprojekte sal kom lei. Dan bid ons, Here, laastens vir die woord wat nou na ons richting toe gaan kom, dat u ons ore sal oopmaak, dat ons sal hoor wat die Gees van God aan ons wil sê, dat hierdie boodskap nie by ons verby sal gaan nie, maar dat ons werkelijk ons ore sal instem op die frekwensie van die Heilige Gees, dat ons sal hoor wat u vir ons wil sê, as ons dan ore het om te hoor. Ek bid, seën die boodskap aan ons elkeen sy hart en word u verheerlik in en deur dit alles. Amen. Vriende, vers 1 wat ons gelees het, sê dan dat dit die brief is wat aan die Efese geskryf moet word, en ons vind hier die dorp Efese as 'n baie besondere dorp, een groot dorp in sy omgeving. Mense meen dat daar selfs na genoeg 500.000 mense hier kon woon, en as die grootste dorp in hierdie provinsie was dit ook die centerpunt van Romeinse administratie, een baie groot dorp in daar die omgeving in Asië, of soos ons dan vandag daarna verwys, in Turkye. En as ons hierdie dorp sy geskiedenis bestudeer, dan sien ons, hulle het 'n groot tempel daar gehad, en dit was die tempel van Diana. En hierdie tempel was opgerig in aanbidding teenoor haar, en hierdie mense wat daar gewoon het, het hulle bekeer vanuit hierdie donker agtergrond van die heidendom. Hierdie mense in Efese het hulle hart tot God gerig, u sien, want Priscilla en Aquila het die evangelie daar verkondig in Handelinge hoofstuk 18, as u sou lees daarvan op vers 18 en 19, en die sterk orator daarvan hoofstuk 18 vers 21 tot 24, dan sal u die sterk orator Apollos sien, wat ook hier die kragtige evangelie verkondig het. En Paulus het selfs ook hier in hierdie gemeente 'n draai gemaak, om die evangelie van Jesus Christus te verkondig. Daar was uiteindelik groot oproer gewees, en het hulle hom na die Skouburg gesleep, of van die ander disciples, en vir Paulus gesê om nie uiteindelik soen toe te gaan nie. U kan die hele verhaal gaan lees in Handelinge hoofstuk 19, hoe hierdie gemeente gestig is deur Paulus, en hoe hierdie gemeente hulle tot God bekeer het. 50.000 stukke silwer se waarde in towerboeke en kunsresepte wat hulle verbrand het as 'n bewys van hulle bekering. Groot bekering wat hier plaasgevind het in hierdie gemeente of in hierdie dorp. En as ons na die geskiedenis kyk, dan weet ons dat die geskiedskrywers leer vir ons dat Johannes ook hier 'n apostel was en dat hy hier uiteindelik ter ruste gelê is nadat hy teruggekeer het van Patmos. Die geskiedenis leer vir ons dat Petrus en Andreas en Maria, want jy moet onthou, toe Jesus daar aan die kruis gesê het, vrou, daar is u seun, het hy
na Johannes verwijs. En is Maria uiteindelijk hier ter ruste gelee ook in Efese. En buiten die feit dat daar so activiteite was van die apostels in hierdie gemeente, was daar ook goeie leraars. Paulus was dan zelfs na genoeg 3 jaar die leraar in hierdie gemeente. Ons weet Timotheus was die leraar in hierdie gemeente. Ons weet Onesiphorus was hier op een stadium en Tychicus was ook hier om lering te gee. Een besondere gemeente wat een invloed gehad het dan in hulle omgeving. En als ons dan denk aan hierdie gemeente, hulle besondere bekering, weggedraaid van die heidendom, als ons denk aan die besondere leraars wat hulle in hierdie gemeente gehad het, ek meen, wie beter om als predikant te kon hee as Paulus homself en Paulus se opvolger Timotheus in Efese. En als ons hierdie dinge in oënskou neem, dan sien ons hoe hierdie gemeente met ijver en vuur in hulle hart gegroei het. Hoe die Heilige Geest se liefde wat in hulle hart uitgestort is, Romeine 5 vers 5, hoe hulle met daar die liefde, die evangelie van Jesus Christus verkondig het, en hoe hulle oorgeloop het van blijdskap en ijver in hulle dienswerk. Ek meen hier die gemeente het so toegeneem dat selfs die silversmid bang was dat sy besigheid toegemaak sal word, want hulle het baie geld gemaakt met hulle afbeeldingkies van Diana se tempel, en dat hulle een oproer veroorsaak het, en vir 2 ure uitgeskree het, dat hulle Diana aanbid. Ek kan daarvan lees in Handelinge hoofstuk 19. Hierdie gemeente so groot inpak, en nou 40 jaar later, word een brief aan hulle geskryf. Nadat Paulus hierdie gemeente dan gestig het, ambtelik op sy 3de sendingreis, 40 jaar later word dan weer een brief aan hulle geskryf. Vers 1 sê, skryf aan die engel van die gemeente in Efese. Dit sê hy wat die 7 sterre in sy regterhand hou, wat wandel tussen die 7 goue kandelaars. Skryf aan die engel. Nou hier, as ons die woord engel lees, dan verwys dit nie na een engel, een hemelwese nie, maar dit verwys na die leraar van die gemeente, die predikant. Die woord engel in die oorspronkelijke taal beteken boodskapper. So manne, wees versigtig, as jou vrou jou engel noem, sy wil jou rondchant, want dis wat die woord engel beteken. Boodskapper. So hier word aan die boodskapper, die een wat 'n taak het, iets wat hy moet oordra, geskryf. U sien uiteindelik, het hier die brief in die hande van die leraar gekom, wat dood eenvoudig die spreekbuis was, wat net moes sê, so sê die Here. Die leraar is net die instrument wat gebruik word om Godse boodskap aan die gemeente oor te dra. Maar die gesag achter die boodskap is van God self, die verheerlikte Christus wat in Openbaring hoofstuk 1 aan ons beskryf word. En dan word die gesag nou hier opgedeel in 2 dele. Hy wat die 7 sterre in sy regterhand hou, word in die eerste plek vir ons gesê. Hy is die gesag. En ons het reeds vir mekaar gesê, die 7 sterre, volgens Openbaring 1 vers 20, is die leierskap van die gemeente. En hy hou hier die 7 sterre in sy regterhand, ja, en ook die leraars van Efese. Die leierskap is in sy hand. Die opperherder kom nou aan die woord. Die koning van die konings en die Here van die Here. Hy is die een wat alles in sy hand hou, en so spreek die 21 vers 1 ons leer, hulle wie sy leven soos 'n waterstroom in sy hand is, hy hou almal in sy hand, ja ook die leierskap. En dan word die 2de gegee,
Wie is die gezag? Het is niet net hij wat die 7 sterren in zijn rechterhand hou nie, maar hij wat ook wandelt tussen die 7 gouden kandelaars. Dit verwijst weer eens naar die Heere Jezus wat tussen zijn gemeente opmerkzaam is en wat besonders is hoe die Heere Jezus elke gemeente zou groet en waarom hij hier die karakter trekken dan van homself openbaar aan hier die gemeente specifiek. Dit is om rede hier die gemeente hulle licht laat skyn het. Hier die gemeente vol ijver was. En soos Matteus 5 ons leer, hulle is die licht vir die wereld. Maar daar het iets gebeur. En die een wat tussen die 7 gouden kandelaars loop, wat die dowe lamp het nie sal uitblus nie, maar wat die dowe lamp het weer recht wil krijgen, hij is aan die woord en hij wil dit ook vir hierdie gemeente doen. En dan als ons volgende kyk, word hulle gedrag aan ons geopenbaar met die woorden van vers 2. Ek ken jou werke en jou arbeid en jou leidsaamheid. En dat jy slechte mensen niet kan verdra nie. En dat je die op die proef gestel het, wat sê dat hulle apostels is en dit nie is nie. En hulle leenaars bevind het. En dat jy verdraaid en leidsaamheid besit het. En terwille van mijn naam gearbei en nie moe geword het nie. Hy ken hulle werke. En dan ook in vers 6, maar dit het jy, dat jy die werke van die Nicolaïte haat, wat ek ook haat. Hier terwijl die Heer Jezus tussen die 7 gouden kandelaars beweeg, sê hy ken hulle werke, en dat daar niks vir sy oë verborgen is nie, dat niks wat in een gemeente gebeur by hom voorbij gaan nie, hy is bezig om op te let na alles wat gedoen wordt. En elke lidmaatse hart is op en bloot voor God. Hij ken hulle werke. Die geheim van elke gemeente en die geheim van elke hart en van elke gemeente lid is op en bloot voor die oe van die Heere. Daarom dat hij kan sê, ek ken jou werke. Hebreërs 4 vers 13 sê, daar is geen skepsel onsigbaar voor hom nie, maar alles is oop en bloot voor die oë van hom met wie ons te doen het. Alles is oop en bloot. Daar is niks vir sy heilige oë verborgen nie. En daarom ook as die Heer Jezus vandag hier tussen die kandelaar beweeg, ook tussen ons gemeente, dan weet hij wat in elke hart verskans is, hij weet wat in elke persoon zijn leven aan die gang is, hij ken die arbeid van die gemeente, die voordelen, die nadelen, en hier is hij dan in de eerste plek bezig om complimenten uit te deel, wanneer hij vir hulle in de eerste plek sê, rondom hulle gedrag, dat hulle daders van die woord is. Ek ken jouw werken, en jou arbeid, en jou leidsaamheid. Hier die gemeente was daders van die woord. Hulle het nie net gehoor, en dan is dit by die een oor in, en by die ander oor uit nie. Hier die gemeente het arbeid gehad. Hulle het gedoen wat aan hulle voorgehou is vanuit Godse woord. Hulle het die evangelie verkondig, en ons sien dit in die feit, dat Efese die moedergemeente was en dat hierdie ander 6 gemeentes vanuit Efese gestig is. Een moedergemeente verander en dat hulle die evangelie verkondig het, soos Romeine 10 vers 18 ons leer, tot aan die uithoeken van die wereld. Hier die gemeente Efese het die evangelie lief gehad en dit verkondig. Hulle het hier die lieflike voete gehad wat geloop het, waarin God hulle gelei het, hande wat gedoen het, wat God van hulle verwacht het. Daders van die woord. En hier die gemeentese woordeboek, het die woorde rusbank, rustende, gemaksigtigheid nie bestaan nie.
En dit mag dalk vir u soos 'n wonderlike gemeente lyk. Hierdie gemeente was aksiebelaai. Hulle het gedoen wat gesê is. Hulle was gehoorsaam. Maar as u 'n paviljoen Christen is wat net op die kantlyn sit en ander beoordeel en krities is volgens ander of wat ander mense doen, dan sou hierdie nie die gemeente vir u wees nie. U sou vir u 'n ander gemeente moes gaan soek het. Want hierdie gemeente het nie 'n lei haar op hulle kop gehad nie. Hulle het gedoen wat God vir hulle gesê het om te doen. Hulle het was nie net daders van die woord nie, maar hulle was ook heilig. En sê die teks verder, dat jy slegte mense nie kan verdra nie. Mense wat in hierdie gemeente wou inkom, wat openlik in sonde lewe, is nie in die gemeente verdra nie. Hulle is nie in 5-ster akkommodasie ontvang nie. Daar is nie vir hulle ruimte gemaak sodat hulle heerlik 'n nesie kon skrop in die gemeente nie. Slegte mense wat nie met hulle sondes en met hulle afgodery wou breek nie, is nie in hierdie gemeente geduld nie. Dit was 'n heilige gemeente wat gelykvormig geword het aan die beeld van Jesus Christus. Hulle het afstand gedoen van hulle vorige lewenswandel en slegte mense wat heimlike dinge daar wou invoer, is nie geduld nie. Hulle is eerder deur kerklike tug en dissipline uit die gemeente gekry as hulle tot God nie bekeer het nie. My vriende, die prediking in hierdie gemeente sou vlamskerp gewees het, nie 'n sagte boodskap om mense in die gehoor te streel nie. Nee, hulle het nie slegte dinge in hierdie gemeente verdra nie. Die swaard van die woord was gebruik om in mense se lewens in te druk. Dit was nie soos die koningin van Engeland wat vra dat iemand voor haar buig en dan tik sy hulle so met die swaard op die skouer nie. Nee, die swaard is nie daarvoor gebruik nie. Die swaard was gebruik om skeiding te maak tussen siel en gees en gewrigte en murg en was 'n beoordelaar van die oorlegginge van die gedagtes van 'n mens se hart. Die swaard is in 'n mens se lewe ingesteek soos die skerp tweesnydende swaard verkondig is in daardie gemeente. Dit was nie 'n heuningkwas gewees om mense te paai en te pamperlang nie, dit was 'n heilige gemeente. En selfs hierdie slegte mense is van die apostels, van mense wat nou wou inkom in die gemeente, ons sal nou sê dan ook, dat hulle 'n volwasse gemeente was. Van mense wat in die gemeente wou inkom, en maak asof hulle nou apostels is, asof hulle nou hulle mandaat van Jesus afgekry het, hulle het hom gekry, maar hierdie gemeente was ook 'n volwasse gemeente, wat dit op die proef gestel het. Mense wat sou inkom en sê maar dat hulle is deur Jesus gestuur na hierdie gemeente toe. Hierdie mense in die gemeente het nie sommer enige iemand op hulle kansel toegelaat nie. Hulle het eers die wat na hulle kant toe gekom het op die proef gestel om te sien is hulle waarlik van God gestuur of nie. U sien, daarom kan ons vir mekaar sê hierdie gemeente was 'n volwasse gemeente. Want volwassenes in Christus toets wat na hulle kant toe kom in God se woord. U sien, onvolwassenheid word gesien in mense wat alles sommer net opeet vir soetkoek. Elke wind van lering wat oor hulle waai, word geneem vir die waarheid en hulle word so maklik heen en weer gedryf deur golwe en deur winde van lering. Maar 'n volwassene is die in Christus wat op die proef stel, dit aan God se woord toets, of dit waar is of nie. Hulle was 'n volwasse gemeente. Maar hulle was nie net volwasse nie, hulle was ook bitter einders gewees. Kyk wat sê die vers verder, en dat julle verdra het, en lydsaamheid besit, en ter wille van my naam gearbei, en nie moeg geword het nie. Hulle was bitter einders.
Hulle was die wat gearbeid het, en als die aanslag teen hulle kom, dan het hulle nie iewers daar onder een koelte boom gaan zitten en sê, ach wel, ons het nou maar probeer, maar hierdie dinge werk nie, ons kry ook nie oop deure nie, dis ook nou maar bykie moeilik in die tyd waarin ons lewe, jy weet, vroeger jare was het makkeliker, nou is het maar baie moeiliker nie, hulle was nie sulke mense gewees nie, hulle was mense wat aangehou het, nie moe geword het nie, bitter einders, wat leidsaamheid besit het, saam met verdrukking ook geduld geopenbaar het, om voort die werk van die Here Jesus te doen. Ja, jong mense word moeg en mat, maar die wat op die Here wag, kry nieuwe kracht, en hierdie gemeente het op God gewag ook, hulle het arbeid gehad, hulle het ook in standvastigheid gelewe. Want vers 6 sê vir ons, dit het hulle, dat hulle die werke van die Nikolaïte haat, wat God ook haat. Nou die Nikolaïte is component of faksie deel van die gnostische beweging in hulle tyd gewees, en hulle het die siel en die lichaam op so'n manier van mekaar geskei, dat hulle in hulle vlees eindelijk maar sonde kon doen, solank hulle in hulle gees net rein is teenoor God. As hulle nou in hulle vlees verkeerde dinge doen, dan is dit verskoon, want die vlees is toch inherent sleg en vrot en in vijandskap met God, solank hulle harte net reg is teenoor God. En as ons Handelinge hoofstuk 6 lees, dan sien ons die oorsprong van hierdie Nikolaïte, want daar was een van die jong diakens, Nikolaas, en leer die geskiedenis vir ons, dat hierdie kerkdiaken uiteindelik weggesbreek is van die vroeg christelike gesonde apostoliese leer, en sy eie leer aangehang het, deur die gnostieke ingeslik is, en Nikolaïte beteken oorweldiger, so hulle wou die gemeente met hulle leer oorweldig. En let op hier, dat God sê, hy haat hierdie leer. Hierdie leer wat sê, dat jy in jou lichaam eindelijk maar kan doen wat jy wil, solank jou hart net reg is. Hierdie gemeente was standvastig. Toe hierdie lering inkom, wat baie ander meegesleer het, het hierdie gemeente vastgestaan, en hulle het hierdie lering van die Nikolaïte gehaat, wat God ook haat, een standvastige gemeente. My broeders en sisters, as ons net so een skreefie kry oor hierdie gemeente, dan sien ons, dat hulle een gemeente was, wat daders van die woord was, hulle was een heilige gemeente geweest. Hulle was bitter einders, hulle was volwassen, hulle was standvastig, dis nou voor waar een lidmaat 1000, wat jy in jou gemeente wil hê. Want jy moet onthou, een gemeente is niemand anders, as die lidmate van die gemeente. U wat in die banke sit, is die klimaat van Wonderboom gemeente, is die temperatuur wat afgegee word van Wonderboom gemeente. Dis nie ander mense nie, dis ons. Ons is die gemeente. En die vraag is, as die Here Jesus by ons kom stilstaan vanochtend, wat sal hy sê van ons gemeente? Sal hy ook na ons arbeid kyk en sê, wonderlik, jy het gearbeid en nie moe geword nie, selfs leidsaamheid besit. Sal hy sê, ons is heilig, sal hy sê, ons is standvastig, sal hy sê, ons is volwassen, wat sal die Heer Jesus se observasie wees, as hy tussen die kandelaar van Wonderboom gemeente beweeg, en in u hart inkyk? Die vraag is, stoot u die temperatuur op, of trek u dit af, maak u dit koud? Is die deel van die wat die temperatuur warm maak, dat ons harte brandend vir Christus is, of is die deel van die wat water daar oor gooi en dit koud maak, dier die lewe, wat ook onrein en onheilig is, en nie reg is voor God nie? Wat is die gedrag, wat geopenbaar word? Maar nou, terwyl die Here Jesus hier die 5 komplimente aan hulle gegee het, is daar ongelukkig een geraamte in die kas. Vers 4, maar ek het teen jou, dat jy jou eerste liefde verlaat het.
Ik noem dit een geraamte in die kas, want hier die gemeente was blind daarvoor. Dit was aan hulle een openbaring, dalk sou van hulle daarteen gestry het, geprotesteer het en gesê het, nee, maar dit kan nie wees nie, nie ek nie. Maar hy wat die werke ken, en tussen die kandelaar beweeg, hy sê, hy ken ook hierdie ding, dat daar een gebreek in hulle hart is, dat hulle eerste liefde verlaat het. O, wat een geweldige skaamte moes daar nie in hulle gewees het, toe die brief uit die hart van God hulle bereik, en voor die hele gemeente gelees is, deur Jesus, het dit teen hulle, dat hulle eerste liefde verlaat het. Die komplimente smelt nou weg, soos ochendou, soos mis voor die son. Want hierdie vers staan so centraal in hierdie brief. Maak nie saak van hulle arbeid en hulle leidsaamheid en al die wonderlijke dingen wat nou van hulle gesê is nie. Hier is een probleem. En die probleem is hulle het hulle eerste liefde verlaat. As ons nou na die brief gaan kyk wat Paulus aan hulle geskryf het 40 jaar van tevore, dan skryf Paulus juist oor hulle liefde. Efesiërs 1 vers 15, daarom, van dat ek gehoor het van die geloof in die Here Jesus, wat onder julle is, en die liefde tot al die heiliges. In die eerste plek sien ons dan, dat hier die gemeente vol broederliefde was, die liefde teenoor al die heiliges. Hulle het hier die broederliefde gehad, wat in hulle harte gebrand het, teenoor mekaar. Hulle was daar vir mekaar, hulle het omgegee vir mekaar, hulle het soos Galasiërs 6 vers 2 leer, mekaar se laste gedra en so die wet van Christus vervul. Hier die gemeente was in mekaar ingeweef in broederliefde en ondersteuning. As die een lid gelei het, dan het die hele lichaam gelei. Hulle het mekaar so gedra en geondersteun, so wonderlik om te sien hoe hulle mekaar juist so geondersteun het in hierdie liefde. Maar dan sê Efesiërs 3 vers 17 vir ons nog iets, sodat deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is. En hier word dan in Efesiërs 3 vers 17 gepraat van hulle liefde vir God. Hierdie liefde wat in hulle hart uitgestort is, en dat hulle daarin geanker en gewortel is. Maar nou 40 jaar later, sê die Here Jesus van hulle, dat hulle daar die eerste liefde wat hulle gehad het, nie meer het nie. Na verloop van tyd, het hulle liefde afgekoel. Na verloop van 40 jaar, is daar die branding in hulle hart net nie meer daar nie. Ja, hulle doen nog baie dinge vir die Here. Ja, hulle is nog baie actief. Hier is nie een gebrek aan actie nie, maar hier is een gebrek aan liefde in hulle hart. Hulle stry dalk nog baie hard, maar het die oorsprong van waarom hulle stry vergeet. Gebeur partykeer so dat man en vrou stry, en dan later stry hulle so ver, dat hulle nie meer kan onthou, hoekom hulle aanvankelijk gestry het nie. So hier is dit die geval van een gemeente wat stry en arbei, en leidsaamheid besit, en vir die evangelie voorloop, maar hulle kan nie meer onthou, hoekom het hulle dit eindelijk aanvankelijk gedoen. Jy sien, uit die oorsprong van hulle liefde het hulle gehandel, maar hulle is maar net nou mechanisch aan die gang, soos een lister engine wat maar net hardloop. Gaan maar net voort, net mechanisch, maar eindelijk het die liefde ontbreek. Daar is iets weg uit hulle hart, en dit is nie net hulle liefde vir mekaar nie, maar dit is ook hulle liefde vir God.
hulle passie wat hulle gehad het. Jy weet, vriende, somtijds was sonde vir mense net te ver. Hulle het so 'n opgewondenheid in hulle hart gehad om in die diens te wees. Sonde was net te ver. Woensdag om by die bidure uit te kom was net te lank. Breek by die werk om daar hulle Bybel te kon neem of 'n gebed te doen. Dit het net te ver vir hulle gevoel. Hulle het so verlang om in die teenwoordigheid van die Here te wees, om die Bybel op te tel en om te bid. Maar vandag as mense oor hulle eie lewe moet kyk, dan sien hulle die Bybel het stof vergaar. Hulle weet nie meer wanneer laas hulle 'n tyd in gebed afgestaan het om met God te praat nie. Hulle eerste liefde is weg. Dalk uit traditie of gewoonte volg hulle nog die Here, maar daar die hartklop is net nie meer daar nie. En daarom word hulle gelas in vers 5. Onthou dan waarvandaan jy uitgeval het en bekeer jou en doen die eerste werke. Anders kom ek gauw na jou toe en sal jou kandelaar van sy plek verwyder as jy jou nie bekeer nie. Daar word vir hulle gesê dat hulle moet onthou. Dink terug aan hoe dit was. Hoe dit aanvanklik was, hoe hulle gewandel het in die geneentheid van hulle bruidsliefde. Hoe hulle in liefde oorgeloop het. Onthou! Soos Jeremia 2 ons leer, hoe jy achter die Here Jesus aangeloop het, hoe jy nie genoeg van hom kon kry nie, dink aan hoe dit was, voordat jy jy afdraai paadjie van lauwheid en koudheid en liefdeloosheid aangeneem het, onthou hoe dit was, dink waar alles skeef geloop het, hoe jy so besig geraak het, dalk in jou sekulêre betrekkinge, besig by die skool, besig met jou gesin, dat jy eintlik net nie meer tyd het vir God en vir sy saak nie. Hy moet maar net tevrede wees met 1 uur per week op 'n Sondag. Iemand het een keer gesê, as die duivel jou nie kan kry om sonde te doen nie, dan kry hy jou maar net besiger. Maak hy jou maar net besiger. Onthou hoe jou hart oorgeloop het van liefde. Waarom moet dit so wees, dat alles prioriteit in ons lewe geniet, behalwe God se saak? Weet, ek sien dit deesdae so, as die skool iets reël, dan moet almal daar wees, maar as die kerk iets reël, dan is dit nie so belangrik nie. Ons leer ons kinders van kleins af, luister, die sekondêre is baie meer belangrik as die primêre, want as die skool sy spring, dan spring almal. As die baas van jou iets verlang, dan doen jy wat hy gesê. Maar as die Here in jou hart werk, om gehoorsaam aan hom te wees, dan is dit dood eenvoudig net nie so belangrik nie. Waarom is dit so? Want die eerste liefde is nie meer daar in ons harte nie. Hy sê dan verder, as jy onthou, dan moet jy jou ook bekeer. Hierdie las word aan hulle gegee. Hulle ontvang hierdie lasbrief, hulle moet hulle tot God bekeer. Hulle moet omdraai in die rigting waarmee hulle besig is. Hulle moet omdraai en na God terugkeer. Hulle liefde herstel vir mekaar en vir God. Hulle moet hulle bekeer. En as die bekeringsboodskap na hulle kant toe kom, dan is dit nie die engel, die leraar, dat het sy hart vir hulle noodwendig is nie, alhoewel dit ook die waarheid is, maar dis uit die hart van God, dat hulle moet terugdraai. En dan word daar ook gesê, hulle moet nie net onthou en terugdraai nie, hulle moet die eerste werke weer doen, en doen die eerste werke. Dit praat juis van hierdie prioriteite wat reg moet wees. Soek eerst die koninkryk van God en sy geregtigheid. En al die ander dinge, sê Matteus 6 vers 33, sal vir julle bygevoeg word. Soek eerst die koninkryk, doen die eerste werke, dit wat primêr is, dit wat belangrik is, kry die Here van die dinge weer in jou lewe, en die dinge van die Here sal self uitwerk, kry hom in jou lewe, maak hom die hartsverlange van jou siel, dan sal alles reg loop, soos dit moet wees. Johannes 13 vers 35 sê juis,
Hieraan zal allemaal weer dat jullie mijn disciples is, als jullie liefde onder mekaar het. Jy sien, hulle wou nog vir die Here arbei en siele vir Jesus wen sonder die liefde. Terwijl die Here Jesus sê, as jullie liefde onder mekaar het, sal allemaal kan sien, sal dit getuig dat jullie mijn disciples is. Hulle word dan ernstig gewaarsku in vers 5. Anders kom ik gauw naar jou toe en zal jou kandelaar van zijn plek verwijderen als jij jou niet bekeer nie. Kan het wees dat die Here sê, hy sal even sy gemeente deure toemaak? Hy sal die kandelaar, die licht wat hulle uitdra in daai stad, wegneem, as hulle nie hulle eerste liefde terugkry nie. Maar Here, kyk dan alles wat ons doen, hoe kan u ons kerkgemeente se deure toemaak? Ons doen dan al hierdie dinge, ons arbeid dan vir die Here, ons dra die evangelie uit, ons stel die wat naar ons kant toe kom op die proef, ons is volwasse, ons is standvastig. Die Here sê, as hierdie gemeente nie hulle eerste liefde terugkry nie, dan maak hy die gemeente toe. Ten spyte van alles wat hulle doen, al die acties wat hulle het, al die arbeid wat hulle verrig, vir hom geld liefde die meeste. Dr. John MacArthur skryf, "The example of the Ephesians church warns that doctrinal orthodoxy and outward service cannot make up for a cold heart." Uiterlijke diens en theologische correctheid maak nie op vir 'n koue hart nie. Ek lees van Charles Spurgeon wat skryf van toe hy een keer gereis het tussen Perth en Edinburgh, het die hele trein tot stilstand gekom as gevolg van een klein skroefie wat in die engine kajuit gebreek het. Een klein skroefie wat een machtige stoomlokomotief tot stilstand roep. Hy skryf later van een trein wat tot halt geroep is as gevolg van vliee in die greaseboxe van die wiele. Vliee! Wat een machtige stoomlokomotief tot stilstand bring. My vrienden, daar is iets in een mense hart, wat sal veroorzaak dat God die kandelaar van sy plek verwijder, as dit nie reggemaak word nie. En dis liefdeloosheid. As ons ons nie daarvan bekeer, en die liefde van God weer in ons hart kry, en dit uitleef nie, dan zal God ook hier die gemeente se deure toemaak. Mense dink, omdat God het oopgemaak het, sal het ewig oop bly. God sê, dit wat hy oopmaak, sal hy ook toemaak. En hier die gemeente dieselfde. God sal hier die gemeente se deure toemaak, as ons nie liefde onder mekaar het, en liefde vir Christus uitleef nie. Dit is waaroor dit gaan, om die eerste liefde terug te kry. Nou word hulle in die laaste plek genooi in vers 7. Wie oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeentes sê. Aan hom wat oorwin sal ek gee om te eet van die boom van die lewe wat binnen in die paradijs van God is. Dit is wat vers 7 vir ons leer. Hulle word genooi tot die boom van die lewe. Nou is het vir my so interessant om na Spreuke 11 vers 30 te kyk, die vrug van die geregtigheid van die regverdige is een boom van die lewe, hy wat siele win is wys. Let op hier die woorde, die vrug van die regverdige is een boom van die lewe. En nou word aan hier die gemeente gesê, dat hulle sal eet van die boom van die lewe, wat geplant is in die middel van die Nieuwe Jerusalem, wat geplant is in die paradijs, as hulle tot God bekeer, dan sal hulle van daar die vrug eet. U sien, want die vrug van die regverdige is juist liefde wat hy uitstraal. En as hulle weer by daar die punt uitkom, as hulle by daar die punt weer sal wees, dat liefde uit hulle uit borrel, soos die kinderliekie sê, dit borrel in my, want ek is so bly, Jesus het my lief,
vermijd hy gesterf en gered van verderf. Ja, Jesus het my lief. En als hier die liefde weer uit hulle hart sal uitborrel, dat ander mense van hierdie vrug kan kom eet, dan sal hulle die vrug kan geniet. In die paradijs. Een wonderlijke belofte om te kom eet, om te kom aansit by die boom van die lewe. Hey broeders en sisters, as ons na hierdie eerste gemeente kyk aan wie geskryf is, dan sien ons dat hy wat die sewe sterre in sy regterhand hou en wandel tussen die sewe goue kandelaars, hy praat met hulle. Hy is die gesag. Hy weet wat in elkeen se hart is, daarom dat die woorde kom, ek ken jou werke en jou arbeid en jou leidsaamheid en dat jy slechte mense nie kan verdra nie en dat jy die op die proef stel wat sê dat hulle apostels is en dit nie is nie. En dat jy die werke van die Nikolaïte haat wat ek ook haat. Hy sien raak alles wat hulle doen, maar hy het dit teen hulle dat hulle hulle eerste liefde verlaat het. Daarom word hulle opgeroep om hulle weer tot God te draai, hulle weer hulle prioriteite reg te kry. Misschien is dit nodig dat een mens met een pen en een papier gaan sit en hulle prioriteite voor God neerskryf, om te sien wat neem die meeste tyd op in my leven, wat geniet voorrang in my leven, dat mense fisies kan sien of hulle werkelijk God eerste stel, wie kry die meeste tyd? Anders as ons dit nie doen nie, as ons nie ons liefde terugkry, nie weer wandel in hierdie eerste werke van liefde nie, dan kom ek gauw, let op die woord, hy sê gauw, en sal sy kandelaar van sy plek verwyder. O my vriende, dit is absoluut noodzakelijk, dat ons 'n oor het om te hoor wat God aan ons wil sê. 'N oor om te hoor. Aan hom wat oorwin, dit is volgens 1 Johannes 5 vers 4, die kinders van die Here sal ek gee om te eet van die boom van die lewe, wat binnen in die paradijs van God is. Is hier iemand wat vanochtend erken voor die Here? Ek het nie meer daai eerste liefde in my hart nie. Is hier nie iemand wat in opregtheid voor God vandag sê, Here, daar die liefde wat in my gebrand het, het oor die jare verkoel. Die Heer is nie hier om jou te oordeel en te veroordeel nie. Die Heer is hier om te sê, ek sal die dowwe lamp het nie uitblus nie. Hy wil jou weer helder en brandende maak vir hom. Wil u nie vandag u hart oopstel vir die Heer en sê, Here, bring daai liefde terug in my hart. Laat ek my prioriteite weer reg kry. Wat is belangrijk in hierdie leven en wat is sekondair? Is hier nie iemand vandag wat vir die Here sê, Here, ek het 'n oor en ek het gehoor wat u vir my sê, om weer die eerste liefde in my hart terug te kry? As u hier sit en u sê, nee, maar ek is in die eerste liefde nog, vra God om dit nog meer brandende in jou te maak, dat sy lig deur jou kan skyn. Amen. Hemelse Vader, o, hoe dikwels moet ek nie in my eie geestelike lewe erken, dat ek rondhardloop somtyds, en tyd gaan verby, dan moet ek weer stil word om vir u te erken, Here, wat dryf my? Is dit ambisie? Is dit ideale, of is dit die liefde wat my drijf? En ek bid, as hier iemand is wat ook voel soos ek voel, wat vanochtend net weer voor die troon moet buig en sê, Here, wat drijf my in my geestelike lewe? Wat sê, Here, hulle dalk hulle liefde verloor, dat u vandag iemand sy hart sal kom aanraak, wat sê, Here, bring weer terug daar die verkokende liefde in my hart en in my lewe. Laat my liefde vir die broeders en susters oorvloei in goeie vrug. My liefde vir u net sterker en sterker word. As hier iemand is wat vandag erken, Here,
Ik bekeer mij en ik draai mij terug naar mijn eerste liefde. Dan bid ik dat u hier die werk ook voor hulle zal doen. Ik bid het in Jezus' naam. Amen.